Gebed is 'n handeling waar ek in kontak kom met die Allerhoogste, die een wat alles gemaak het, wat alles in stand hou en alles wat herstel, die een wat die skepper van die heelal is, waar ek my mond oopmaak en dan gevorm word. Dis nie ek wat woorde spreek nie. My woorde raak op en die Gees tree vir my in met onuitspreeklike versigtings wat my vorm soos klei in die hand van die pottebakker. Dis wanneer God oorneem en van my die mens maak wat hy wil maak. Dis wanneer ek in sy volmaakte wil gaan staan, wanneer ek ophou om te bestaan en hy oorneem. Dis 'n handeling tussen die Skepper en sy skepsel. Dis nie ek wat in beheer is nie, dis God. Of ek met trane of smeking of goed geoefende woorde met hom praat, gebeur daar iets tussen my en die Here, gebeur daar iets wat so kosbaar en wonderlik is, dat ek nie dieselfde sal bly as wat ek voor die tyd was nie. Dit is gebed. Dit is die handeling van God wat in ons uitroep, Abba Vader, daardie gees van aanneming tot kinders, wat na God roep. Dis die echo van God se hart uit my hart uit terug na hom toe. Daarom kom ons bid. Kom ons gaan in God se teenwoordigheid in. Kom ons beleef hom. Kom ons laat hom toe om ons te verander en te vernuwe. En kom ons lewe 'n lewe van ewige gebed. Mag jy 'n geseënde dag hê.